Hulle sê, ek moet begin met 'n lame joke. Theodor! Snap. Laasweek se intro was so belaglik geweest, ons het nie nodig gehad om 'n timeline trend te hê nie, maar hierdie week het ons een en hy het geen introduction nodig nie. Kom ons kyk. Is nou jou cue? Is nou jou cue? Okay. Ja, tu. Okay. Timeline trends. Baie welkom vir almal van julle wat vir die eerste keer hier is, vir al daar van Kirkwood in die Ooskaap. Julle is so welkom, Kempton Park wat vir die eerste keer hier is en die omliggende areas hier in Gauteng. Dis vir ons lekker dat ons saam kan collab. Onthou asseblief, as jy enige kerk het wat wil deel word of mense het wat jy wil nooi, stuur vir ons 'n e-mail at thegreatcollab@gmail.com en ons onthou asseblief dat ons elke dinsdag aand 7:00 saam bid vir die volgende 7 weke wat ons die 7 Wonders doen. Dit gaan op Zoom gebeur en julle sal ook die link in die description sien van waar jy kan deel word daarvan. Dan is dit ook vir ons belangrik dat as jy nog nie deel is van 'n klein groep nie, die klein groep materiaal wat ons uitgee, stel jou in staat om saam met ander jong mense te connect. Want met hierdie reeks klere vir die okasie wil ons die wapenrusting aantrek in 'n land wat dit so nodig het en ons wil jong mense motiveer om radikaal op te staan vir Jesus en 'n verskil te maak in hulle omgewing. Mag dit ook vir julle kerk so wees en mag julle jong mense daardeur motiveer word. Voordat ons verder gaan in ons prediking in, kom ons raak stil en kom ons gee vir die Here die plek ook in hierdie erediens wat hy verdien en kom ons sluit ons oë en ons bid saam. Here, dit is vir ons so groot voorreg om hier te kan wees en U in te kan nooi en net hierdie tyd vir U te kom gee wat nou voorlê. Mag U deur die worship wat nou gaan plaasvind verheerlik word en mag U regtig ook die middelpunt wees van alles wat hier gebeur. Mag jy ook die middelpunt wees van die jeug in ons land wat 'n verskil wil maak deur hierdie wapenrusting aan te trek. Dat ons staande kan bly in 'n land en in 'n wêreld wat nie altyd baie maklik is nie. Here, ons loof en ons prys U deur alles wat hier gaan gebeur en ons sê vir U dankie dat U dit vir ons alles moontlik maak. Ons vra dat alles niemand verdien nie, maar in die mooiste naam wat ons ken, die naam van Jesus Christus. Amen. To fulfill the law and prophet.
had conquered death, and the dead rose from their tombs, and the angels stood in awe for the soul. Julle, dankie dat julle weer terug is by die week se Great Collab. Julle het gehoor, ons is besig met 'n 7 weke reeks wat ons noem klere vir die okasie. Dis hoekom ek so fancy hoed, fancy hemp aan getrek is. Maar dis 'n voorreg om vir julle almal deel te het van die Great Collab en van die reeks. Vir die week praat ons oor die gordel van waarheid uit Paulus se Efesiërs 6 uit. Maar ek wil begin met 'n bietjie inligting vir julle. Het jy geweet in die Noordpool, tussen die Noordpool en Noorwe, is daar 'n storage facility wat hulle noem kan ek die naam? Global Seed Vault. Global, ja, geluk. Global, sê weer. O, wat het julle geweet? Global Seed Vault. Ja, ek kan nie die ding se naam mee opkom nie, man, my blik. Nee, net my intro wil ek net lekker kan in die zone inkom en dan gaat ek heen toe. Right, het jy reg, het julle geweet. Het jy geweet, tussen Noorwe en die Noordpool, is daar 'n storage facility met die naam van Global Seed Vault. Dit is 'n langtermyn storage plek waar hulle meer as 'n miljoen verskillende kossade stoor vir ingeval die wêreld getref word deur 'n natuurramp of deur 'n wat mensgemaak is of die ekonomie crash, sodat die boere weer kan oorbegin van skrets af weer vir ons peanut butter kan maak, vir ons weer kan mielies maak, sodat hulle weer vir ons kan kos provide. Dit is diep weggesteek. En die rede vir die miljoene sade in die wêreld is omdat dit raak al hoe moeiliker met die climate change om uit te figure wanneer jy wat waar moet plant. Ons sien dit elke dag in ons samelewing. In die Kaap is daar amper 4 seisoene op een dag. Pretoria voel partykeer is warmer as Upington en Joburg op 'n wintersdag voel amper soos en lyk amper soos 'n stukkie verlate Chernobyl, nê, as jy dit al gekyk het. Maar in die seed vault is daar diep weggestoor 'n klomp van die sade as gevolg van die klimaatsverandering. Nou, die vraag wat jy nou seker vra is, hoekom gee jy nou vir my info oor sade as ek wil weet oor die gordel van waarheid? Goeie question. Ek like dit as mense saam met my praat. Die rede hoekom ek praat oor die Global Seed Vault is omdat ons ook in 'n samelewing leef waar mense hulle eie waarheid kan opmaak. Mense vind dit moeilik om uit te figure wat is die oorsprong? Waar kom waarheid vandaan? En ons het 'n Global Truth Vault. Ons wat in Jesus glo, ons wat Jesus as ons verlosser aangeneem het en hom bely, ons het 'n Global Truth Vault. En ons in die sosiale klimaat wat so verander en in die cultural climate wat so verander, is dit ook vir ons belangrik om vas te hou aan die waarheid wat Jesus
voor ons kom gee. So kom ons kyk 'n bietjie na wat is waarheid. Jy is die eerste persoon of ek is die eerste persoon wat vra, maar wat is waarheid? As dinge daar buite nou so volatile, like, as dinge so op en af is, as die klimaat so makkelijk verander, as daar so baie fake news daar buite is, as daar so baie politieke rampe daar buite is, as elkeen vir homself kan opmaak wat die waarheid is, wat is eintlik dan volgens die global truth world van Jesus, wat is waarheid? Nou in Johannes 18, hier in die einde, is Jesus voor Pontius Pilatus, groot ou in die Romeinse Rijk. En hy en Jesus back and forth, en hy vra vir Jesus is vraag, en Jesus vra vir hom terug met nog een vraag, en Jesus gee nie vir hom die antwoord wat hy eintlik soek nie, en hy raak eintlik, Pontius Pilatus raak eintlik frustrated met Jesus, en het voel vir my, hy gooi sy papier in die lig op, en hy vra, maar wat is waarheid? Johannes 18 vanaf vers 35 af verder. Wat is waarheid? Want Jesus het gesê, hy kom om te getuig, hy kom as 'n getuienis van die waarheid. En dit het gemaak dat Pontius Pilatus vra, nou wat is waarheid? Ek en jy vandag in die samelewing waar ons leef, kry ons mense wat uit die truth buffet uit eet. Jy ken dit, buffet ete by die hotel, wanneer jy in jou family gaat hotel toe gaan, is daar klomp verskillende kosse op die tafel, en jy kan pick and choose wat jy op jou bord wil skep. Ons samelewing eet uit die truth buffet uit. Hulle pick vir hulle, wat is vir hulle waar, wat is cool, wat maak sin, wat stem saam met wat ek in my diepste binneste voel, wat sê my emoties vir my, wat sê Instagram captions vir my, en hulle maak daai 'n waarheid. Maar daar is absolute waarheid, dat is waarheid in die samelewing wat onbeweeglik staan. Dat is waarheid wat immovable, ons noem het absolute truth. Dat is waarheid wat maak nie saak wat jy doen nie, maak nie saak hoe jy voel nie, maak nie saak wie 'n opinie het nie, dat is waarheid wat nie kan verander nie in die klimaat waarin ons lewe. En net soos daar baie mense is wat uit die truth buffet uit eet, moet ek en jy as gelowiges moet vir mekaar kan sê, ons hou vas aan die 1, 2, 3 tipe waarhede. Jy sien, in ons stryd, in ons geestelike oorlog teen die magte en die gesagte en die geeste van die sondige wêreld waarvan Paulus praat hierso in Efese 6. In ons stryd teen dit moet ons heel eerste dit wat ons glo, dit waaraan ons vashou, dit wat vir ons onbeweeglik waar is. Ons moet dit kan eers aantrek en onsself beklee met daai waarheid. Dis hoekom Paulus in die begin van die wapenrusting sê hy in Efese 6:14 sê hy, die waarheid moet jy soos 'n beld om jou middel vasbind. Nie jou vriend se waarheid nie, of nie 'n waarheid wat daar buite in die samelewing is nie. Hy praat spesifiek van die waarheid. Die waarheid moet jy soos 'n beld om jou middellyf vasmaak. In my eie vertaling sal ek sê, moenie operate soos die mumble rappers wat se broeke hier ver onderhang, of soos die skoolskollies wat se broeke hier ver onderhang, en as iemand hulle attack, moet hulle eers hulle broek vashou en dan nog afkeer. Hy sê, maak vat die waarheid as 'n beld om jou lyf. En luister, hy sê ook glad nie dat jou eie waarheid of die waarheid wat mooi klink of die waarheid wat jy op Instagram sien moet jy dra nie. Hy sê dra die waarheid dat Jesus die Messias is, dat hy gestuur is deur God om te getuig van die waarheid en dat hy ook die waarheid self is. Jesus self en Jesus alleen. Hoor mooi. Jesus self en Jesus alleen is die teenmiddel. Hy is die antidote teen, hy is die vaksin teen die virus van leuns wat ons in 'n samelewing kry. Almal wil vir jou sê hoe jy moet wees. Almal wil vir jou sê hoe jy moet voel. Almal wil vir jou sê wat jy moet glo. Jy hoor elke dag verskillende leuns in die samelewing. Leuns oor God, leuns oor geloof, leuns oor Jesus, leuns oor jouself. Ek het sommer net 'n paar vir ons neergeskryf van die leuns wat in die samelewing ronddwaal. God bestaan nie. Jesus het nie regtig opgestaan nie. Geloof in God is 'n fairy tale.
Daar is een groter hoopie. Christenskap en die Bijbel het hy die antwoorde op die mens sy diepste vraag nie, maar Jesus sê, hy alleen, hy is genoeg, hy is die waarheid. Hy sê dit oor homself, in Johannes 14 sê hy dit ook oor homself, want hy sê, ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die lewe. Ek is die een van die weë nie. Ek is die een van die waarhede daar buiten nie. Ek is die een deel van die lewe nie. Hy sê, ek alleen is die weg. Ek alleen is die waarheid. Ek alleen is die lewe. Die Bana groep, weet jy of jy al gehoor het van hulle nie, maar hulle het een boek Bana Trends uitgebring. En in dit praat hulle van die nieuwe morele code van selfvervulling. Groot woorde, maar wat ek eintlik sê is, dit is die leens waarop die samenleving van al jong mense hulle levens vandag bou. En ek wil het vir julle lees, net een of twee, ons gaan het ook in die materiaal insit. Maar ek wil net een of twee van dit vir julle lees. Een van die morality of self-fulfillment is, people should not criticize someone else's life choices. Het jy al gehoor hoe sê jou vriende, you do you, let me do me. Dit is wat hulle hier sê, dit is een van die leens van die samenleving. Een ander een wat sê, to be fulfilled in life, you should pursue the things you desire most. Moet nie worry oor ander mense, moet nie worry oor wat God sê nie, moet nie worry oor wat eindelijk waar is nie, wat alles wat jy begeer, jaag dit na. Dit is nog een leen van die samenleving. Maar die gordel van waarheid leer vir my en vir jou, om nie saam met die stroom, van die kultuur te gaan nie, om nie te aanvaar, dis nou maar hoe die klimaat is, dit is nou maar hoe die lewe is, wat anders kan een mens dan nou doen? Ons moet juist nou, meer as ooit, in die samenleving, moet ons vasthou aan Jesus as die ultimate truth. Jesus is nie een optie op die menu nie, hy is alles of hy is niks, hy is of die waarheid, of hy is absoluut niks. En ek en jy, wat Jesus bely as Here van ons lewe, as koning van ons lewe, ek en jy, het die waarheid binne in ons. En daar buiten, in jou skool, in jou gemeenskap, is daar jong mense, volwassenes, wat aan al die leens vashou. As gevolg van seer, as gevolg van krisis, as gevolg van natuurrampe, as gevolg van COVID-19, hou hulle vas aan die leens, en ek en jy wat vashou aan Jesus as die gordel van waarheid, ons kan die truth, ons kan die waarheid na hulle toe vat. Jesus sê dit oor homself, hy is die weg, hy is die waarheid, hy is die lewe. Hy is my en jou true north. Wanneer ons in die pad stap wat hy vir ons uitgesit het, as ons stap volgens dit waarna toe hy ons roep uit sy woord uit, hou ons dan vas aan die global truth vault. Jesus as Messias, Jesus as weg, Jesus as waarheid en Jesus as lewe. Kom ek bid vir ons. Here, ons sê vir jy dankie, dat jy ons oë oopmaak ten die leens en ten die valse klimaat van ons samenleving wat so baie mense by inkoop. Dankie vir Paulus se woorde wat sê in Efese 6, dra die waarheid soos 'n beld om jou middellyf. Jy sal nie stambel, jy sal nie val vir die leens as jy die beld of truth dra nie. Here, jy het vir ons die, net soos wat daar a global seed vault is, waar hulle miljoene saaikies hou, om weer van oor af te begin, het jy vir ons die global truth vault gegee. En dit is Jesus. Jesus is alles. Jesus is die weg, Jesus is die waarheid, en Jesus is die lewe. Help ons om die boodskap, die waarheid waarmee ons lewe opbou, help ons om die waarheid in ons skole te vat, by ons families te vat, en waar mense dit nodig het. Geef ons die boldness weer eens, om dit vir mense te kan gee in a way wat compelling en inviting is. Help ons om dit vir mense te gee op 'n manier wat nie hulle sal wegstoot van EF,
maar wat vir hulle op een manier dit sal gee, dat hulle sal sê, ek is moeg van my eie waarheid soek. Ek soek die waarheid waaraan jy vashou. En ons kan die evangelie met hulle deel. In Jesus naam. Amen. Ek het die waarheid van die evangelie besef. Iemand vir my vertel het, hulle het gebid vir my redding. Ek het agtergekom hoe betrokke en lewende God is in ons lewens. Hoe meer tyd ek spandeer het in sy woord, en hoe meer ek agtergekom het hoe sondig ek is, hoe mooier het Jesus vir my geword. Dit was die dag toe God se woord in my hart begin leef het. Die dag toe ek nie net meer oor die woorde lees nie, maar soos die psalmskrywer sê, dit dag en nag oordink. Die dag toe ek besef, God se woord kan nie ligtelik opgeneem word nie. God se woord dra krag en sy majesteit leef in daai woorde. Die dag wat ek streef om daai woorde na te kom, om daai woorde in my hart te bære en dit te begin uitleef. Die dag wat ek my foute begin raak sien en dit erken. Wow, dankie Iver. Nou weet ek hoe om nie met die broek op die knie gevang te word, soos wat die spreekwoord ons geleer het nie. Dat hierdie beld van waarheid hou ons bly staande en dit help ons om vorentoe te beweeg en dit gaan jy sien soos wat hierdie reeks aangaan met die hele wapenrusting. Maar sonder die waarheid gaan ons nie baie ver kom nie. Die vraag is natuurlik watse waarheid is dit wat jy na luister? Jy het vroeger in hierdie diens saam met ons gesing en ek weet nie eintlik hoekom jy sing nie. Dalk sing jy want dis maar eintlik wat ons in die kerk doen en jy voel niks daaroor nie en dit doen niks aan jou nie. Ek wil jou vanaand kom herinner dat as jy nou gehoor het waaroor hierdie wapenrusting gaan en die gordel van waarheid, hierdie beld wat waarheid verteenwoordig in jou lewe, dan sal jy agterkom dat selfs die liedjie wat ons vanaand gesing het, King of Kings, wat sê that this gospel truth of all shall not faint and shall not kneel. Dan sê dit eintlik dat die story van Jesus is die waarheid waaraan jy moet vashou. In hierdie week spesifiek, maar ook going forward. Maak hierdie gordel styf vas en hou vas aan die waarheid. Want dit wat die Here oor jou lewe gespreek het, dit is die waarheid waaraan jy moet vashou. Wil jy nie saam met ons, gaan kyk op jou YouVersion Bible app, het ons hierdie liedjie se woorde ingesit. En ons wil jou uitnooi om saam met ons vanaand as al die ligte af is en as alles verby is en jy raak stil by jouself, wil jy nie saam met ons hierdie lied se woorde van waarheid lees as 'n gebed en uiteindelik vir die Here sê, Here, bind my en verbind my eerder aan die waarheid as aan al die leuns wat daar buitekant is. Dankie dat jy saam met ons ingeskakel was. Sien jou volgende week, selfde tyd, selfde plek.